Volgende op M-Net kyk ons hoe 'n kenner op die gebied van dwalende geeste Casper en sy drie spookooms tot ruste probeer bring. Die vriendelike Casper en sy nukkerige ooms het die mense wat die fliek gemaak het ook verskriklik laat rondspook. Dit het 2 jaar geduur om hulle deur middel van die nuutste rekenaartegnologie lewe te gee. En daar is soveel detail ingewerk dat Casper se oë selfs verander wanneer die lig verander. 'n Interessante brokkie inligting vir rekenaarentoesiaste is ook dat Casper en sy ooms 21 triljoen bytes op die rekenaar opgeneem het. Wel, selfs vir 'n rekenaarleek soos myself klink dit na 'n hele klomp happies. This movie is rated 13 and contains scenes of violence. Viewer discretion is advised.